hoofstuk 16. Die thema waarop ons gaan stilstaan is die crux van die kruis. So die van u wat op Facebook is, so gesien het, ons stuur elke week gee ons die themaatjie deur en so 'n bietjie ietsie daar rondom die tema dat jy weet waaroor gaan ons preek ook vir die week, die crux van die kruis. Maar kom, ons sit net so, dan bid ons net eers saam. Here, dankie dat ons ook nou ons offergawe na u toe kom bring. En Here, as ons ons offers bring, dan wil ons ook om sê, Here, ons kom bring ook ons lewe voor u. Dankie dat u u lewe vir ons gegee het. Maar ons wil ook vandag kom sê, Here, ons wil vir u gaan leef. Ons wil u hande wees, ons wil u voete wees in die wêreld daar buite. Sodat mense iets van die liefde van Christus wat ons op hierdie dag gedenk, dat hulle dit kan beleef, dat hulle dit kan ervaar, dat ons die liefde uitleef elke oomblik. Help ons, Here, om dit te doen. Here, wanneer ons die woord van die oopmaak nou het, Markus 16, dan wil ons kom bid, Here, dat u deur die woord met elkeen van ons sal praat, Here. Daar is miskien al baie dinge wat gebeur het in hierdie oggend, maar maak ons vir 'n oomblik net stil. Vir 'n oomblik om te fokus op u woord. Vir 'n oomblik om te fokus op wat u vir ons gedoen het. Want dis die hart van ons geloof. Dis hoekom ons hier saam is. Ons weet die kruis en die opstanding is amper soos 'n muntstuk wat by mekaar hoort. En vandag as ons stil staan by die kruis gebeure, wil ons vir u kom dankie sê vir u groot liefde vir ons. Daarom, Here, as ons lees uit hierdie stuk uit Markus 16, is u deur die Heilige Gees ook so vaardig vanoggend. Mag dit 'n boodskap vir elkeen van ons hê. Mag ons opnuut miskien nadink oor die boodskap van die kruis. Dat dit opnuut weer 'n impak maak op ons lewens, impak maak op ons geloof, opnuut weer besef wat dit beteken het wat u vir ons gedoen het. Ons bid dit so in u naam. Spreek, Heer, die kinders luister graag na u. Amen. Vriende, Markus hoofstuk 16 vanaf vers 33. Die opskrif daar: Jesus sterwe. Teen 12 uur die middag het daar duisternis oor die hele land gekom en dit het tot 3 uur geduur. Om 3 uur het Jesus hard uitgeroep: Eloi, Eloi, lema sabachthani. Dit beteken: my God, waarom het u my verlaat? Die party van die mense wat daar naby gestaan het, dit hoor, sê hulle: hoor daar, hy roep vir Elia. Een van hulle het toe gehardloop, 'n spons in suurwyn gesteek en dit vir hom op 'n stok gehou om te drink. Hy het gesê: wag, kom ons kyk of Elia hom van die kruis kom afhaal. Daarna het Jesus hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. Die voorhangsel in die tempel het van bo tot onder middeldeur geskeur. Toe die offisier wat reg voor Jesus gestaan het, om die laaste asem so sien uitblaas het, hy gesê: hierdie man was werklik die seun van God. Hierdie man was werklik die seun van God. Ons lees tot sover. Vriende, ons tema: die crux van die kruis. Die hart van die kruis, die hart van ons geloofslewe. Nou as iemand vir jou sou vra, wat beteken Goeie Vrydag vir jou? Wat sou jy antwoord? Wat beteken Goeie Vrydag vir jou? As iemand vir jou sou vra, maar hoe werk dit dat iemand in my plek kan kom sterf? Hoe is dit moontlik dat iemand anders, en ons weet dis God self, 'n plaasvervanger kan wees vir my? Hoe werk dit? Wat is die crux van die kruis? Nou vriende, baie mense dra deesdae kruise, of dit 'n oorbelle is, of dit 'n hangertjie is, of dit 'n armband is. Baie mense dra kruise. En ek dink vir baie mense is dit eintlik maar net juweliersware. Daar's vir sommige is dit miskien juist 'n teken van sy Christendom of sy geloof, maar ek dink die meeste mense dra dit bloot as juweliersware. En ek dink ons sal meer verbaas gewees het
as jy iemand sien en hy loop met 'n hangertjie met 'n galg of 'n hangertjie met 'n elektriese stoel, dan is ons geskok geweest. Wat gaan hier aan? Want die kruis gebeur is eintlik iets verskriklik wreeds. Ek dink ons almal weet dit. Ek dink ons het groot geword daarmee. Dit was die wreedste manier hoe mense kon sterf. En selfs die Romeine het in 318 na Christus hulle besef eintlik hoe onmenslik dit was en hulle toe gestop om mense te kruisig. Die kruis sê iets van ons geloof, dis die simbool van ons Christelike geloof. As ek hier die kruis sien, dan kommunikeer die kruis 'n sekere boodskap vir jou en vir my, vir ons as gelowiges. Kyk hoe mooi sê Paulus dit hier. Hy sê, ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat as oor Jesus Christus. En oor wat? Die gekruisigde. Die gekruisigde Christus. Die kruis is die simbool van die Christelike geloof. Nou vriende, wanneer mense oor die kruis praat en wat met die kruis gebeur het, dan praat ons oor iets waarvan niemand wil praat nie. En dis sonde. Ons hou nie daarvan as mense praat oor sonde nie. Want dit laat ons sleg voel, te neergedruk voel, maar die kruis se hart is eintlik lê by sonde. Ek moet so dink aan die persoon wat hier in die kerk gesit het, hy stap uit, hy stap huis toe, en terwyl hy stap, kom 'n vriend van hom voor en hy sê, waar kom jy vandaan? Vra die vriend van hom, hy sê, nee, ek kom nou van die kerk af. Hy sê, nou, sê vir my, waaroor die dominee gepreek, en die man sê, man, oor sonde. Hy sê, oor sonde, nou, wat sê die dominee oor sonde? Hy sê, nee, jong, hulle is nog steeds daar teen. Ons hou nie daarvan as mense, as ons praat oor sonde nie. Ek dink ons verdra dit baie keer net, maar ons is eintlik, elkeen van ons, en dis die hart van die kruis lê, juist daar, dat die Here Jesus gekom het om vir ons sonde te sterf. Ons het geleer in ons katechese, toe ons klein was. Almal van ons het sonde, hoor wat sê Romeine 3, vers 23, almal het gesondig, en dan hierdie skrikwekkende woorde, dis skrikwekkende woorde en net nie deel in die heerlikheid van God nie. Almal het gesondig en net nie deel in die heerlikheid van God nie. Ons doen sonde, wetend, onwetend. Daar is ook 'n sonde van versuim waar ek en jy geleentheid gehad het om te getuig vir die Here, waar ons nie getuig het vir die Here nie. 'N man met die naam van Mogum sê die volgende, hy sê, en probeer jouself inleef in hierdie aanhaling, hy sê, indien ek elke gedagte moet neerskryf, wat ek al ooit gedink het. Dink nou aan jouself, jou eie lewe. Indien ek elke gedagte moes neerskryf wat ek al ooit gedink het, en ook elke ding wat ek al ooit gedoen het, gaan neerskryf, dan sal die mense my 'n monster noem. Elkeen van ons het sonde. So as ons vandag praat oor die kruk van die kruis, dan wil ek net kom sê, wat is die hart hiervan? Kom ons deel dit net weer met mekaar, dat ons dit net weer verstaan. Almal van ons het sonde. Dis nie soos die 10 gebooie is daar en as ek eksamenvrae stel is, doen net 3 van die 10 nie en dan gaan jy nou reg wees nie. As jy 1 oortree het, sê Jakobus vir ons, dan het jy al 10 oortree. Elkeen van ons het sonde en die loon van die sonde is die dood in Romeine 6 vers 23. Kyk hoe maklik is om te onthou. Romeine 3 vers 23 was hy almal het sonde. Romeine 6 vers 23. Lekker ding om jou gedagtes te hê, om vir jou te herinner. Die loon van die sonde is die dood. Eindelijk is die pad waarop ons op pad was, sonder Christus is die ewige dood. Dis wat die woord vir ons sê. Romeine 6 vers 23. Dit beteken dat afstand gekom tussen God en mens, as gevolg van die sonde. Dat afstand gekom. En God is 'n regverdige God. God is 'n God van geregtigheid. Dis God se natuur. Dis God se manier van doen. En daarom moet God die sonde straf. Ek het in die Facebookplaas gesê, waar is die verhouding tussen God se geregtigheid en God se regverdigheid en God se liefde en God se omgee? Waar lê hierdie verhoudinge? As God 'n regverdige God is, as God 'n God van regverdig en geregtigheid is, dan moet hy die sonde straf. Nou kom ons nader aan die kruis gebeure. Nou kom ons al nader. So as God 'n God van regverdigheid is die pad vir jou en vir my die ewige dood. Klaar. Maar God is ook 'n God van liefde, God van deernis, 'n God van omgee. En God sê, ek stap nie net weg van die mensdom nie. Ek sê nie net, hulle is op hulle eie nie.
God gaan maak plannen. Dat is die wonder van God. Hij is zo lief voor jou, dat hij gaan plannen maken. En sê, maar iewers moet ik iets doen, wat hierdie verhouding tussen God en mens weer kan herstel. Amper sê ek herstelende gerechtigheid. Dat daar dit herstel kan kom. Iewers moet ik iets doen, maar ik moet nog steeds rechtvaardig wees. Ik moet nog steeds gerechtigheid laat geskied. Maar het staat niet buiten om mijn liefde nie. Het staat niet buiten om mijn omgeen, buiten om mijn deernis nie. Want ook mijn liefde en mijn omgeen is deel van mijn karakter. So ek het iemand nodig wat moet gaan sterf. Ik zeg weer, Godse rechtvaardigheid, Godse gerechtigheid staat niet tegenover zijn liefde en omgeen. Ons denkt dit baie keer is het zo, maar dat is niet waar nie. En daarom het hy sy seun Jesus Christus gestuur. Godse rechtvaardigheid sê, iemand moet sterf vir die sonde, want die loon van die sonde is die dood. En hy stuur sy seun, omdat hy vir jou so lief is. God het die wereld so lief gehad, ken ons so mooi, Johannes 3 vers 16, God het die wereld so lief gehad, zodat ek hier nie verlore sal gaan nie, want ons die ewige lewe sal hê. En hy stuur sy seun, Jesus Christus, wat vir 3 dekades op die aarde was, 33 jaar oud, min of meer, sonder sonde, vir 3 dekades geen sonde gedoen het, niks verkeerd gesê het, niks verkeerd gedoen het nie, om vir jou en vir my te gaan sterf, om die sonde op hom te neem. Dis die kruks van die kruis. Ek sê weer, Godse regverdigheid, Godse gerechtigheid, sta nie buiten om sy liefde en sy omgee en sy deernis nie. Dit moet gebeur, maar hy plaas het op sy seun, Jesus Christus, sy plaasvervanger vir jou en vir my. En dan sê hy vir ons 1 Petrus 2 vers 24, hy het self ons sondes in sy lichaam in die kruis gedra, dis Jesus. Daardoor is ons vir die sondes dood, kan ons leven in gehoorzaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Deur sy wonde is julle genees. Doen ons nog sonde? Natuurlijk doen ons nog sonde. Doen ons elke dag sonde? Natuurlijk doen ons elke dag sonde. Maar nou weet ons, daar is vergifnis deur ons middelaar, deur Jesus Christus, wat nie sonde gehad het. Dat is het vergifnis. Daar word die story vertel van die man, en nou wil ek ook maar net sê, elke story het maar sy beperking, so ek gee maar net gauw daar die inlichting. Daar word vertel van die story van die 2 seuns wat saam groot geword het, saam in die laerskool, saam in die hoërskool, saam rugby gespeel en cricket gespeel en alles, hulle saam in die universiteit toe, boesemvriende geword, en so het hulle lewens uit mekaar uit gegaan. Een is hierdie kant toe en een is aan die andere kant toe in die lewe en nie mekaar weer gesien vir baie jare nie. Maar so die een vriend het later rechter geword en die ander se pad het helemaal skeef geloop en hy het 'n misdadiger geword. En so het hierdie misdadiger geld gesteel, iets gesteel en so kom hy in die hof. Ja, en wie is die rechter? Sy ou boesemvriend. En hulle het mekaar sommer dadelik erken. Maar hierdie boesemvriend wat die rechter is, moet regverdig wees. Moet gerechtigheid laat geskied. En so het hy hierdie man skuldig bevind aan die stel. En hy het vir hom die straf gegee wat hy moet kry. 3 jaar tronkstraf of 'n boete van R200.000. En so het hulle hierdie misdadiger maar weer geboei en hy is af ondertoe na die selle toe. En die rechter het afgestap. En hy het R200.000 gaan betaal, en hom toe gestap en gesê, my vriend, jy is vry, jy kan gaan. Regverdigheid moet geskied, geregtigheid moet geskied, maar ons word vrygespreek. Dis wat die kruis vir ons kom sê. So ek sê, die beeld het maar sy beperkinge. So as het by die hart van die kruis kom, wat sê dit vir ons? Gou saam met my, gou, 'n paar dinge, 5 dinge. Eerste, dit sê dit vir ons, Godse liefde is enorm groot vir jou en vir my. Dat God nie net weggestap het nie. Dat God gesê het, maar as ek moet planne maak. Ek kan nie net die mens laat na sy verderf toe nie. Godse liefde wat so groot dat hy sy seun gestuur het. Hy geef ons verlossing. Nou die woord verlossing is eintlik 2 Griekse woorde wat het beteken. Die een Griekse woord beteken om uit te koop. En die tweede Griekse woord is om vryheid te gee. Dis wat verlossing beteken. Om uit te koop, is eintlik soos 'n slaaf uit te koop, dis wat die Griekse woord beteken, aan die ene is om vryheid te gee. Om uit te koop uit die ewige dood uit, om vryheid te gee, om die ewige lewe te gee. Dis wat verlossing beteken.
En dis wat Jesus Christus vir jou en my gedoen het. Dis wat die kruis vir ons beteken, verlossing. En dit bring oorwinning oor die sonde, dit bring oorwinning oor die dood. Wat 'n wonderlike voorreg om te weet. En ek het dit vir tannie Jessie in die begin gesê. Die angel is getrek van die dood. Dood, waar is jou angel, sê Paulus vir ons. So'n prachtige lied wat Jan de Wet sing, jy kon hom nie oorwin, Jesus Christus lewe weer, sy hartklop het begin. En ek sê weer, soos ek gebid het, dat die kruis en die opstanding is eindelijk maar soos 'n muntstuk. Hulle hoort by mekaar. So enig gaan ons mekaar weer sien. Miskien is jou pa al oorlede, of jou man, of jou vrou, of jou opa, of jou oma, of jou kinders. Ek weet nie wat die pad is wat jy al gestap het nie. Ons sien mekaar weer. Dat is 'n ewige lewe. 'N lewe saam met God. Wat 'n voorreg as jy kind van die Here is, wat die belofte vir ons ook is. Deur, ons het gelees in 1 Petrus 2, God bring vir ons genesing. Deur sy wonde daar vir ons genesing gekom, genesing vir die mensdom. As dit nie daarvoor was nie, vir die kruisiging was nie, dan was ons allemaal die ewige dood. Maar dit het God vir ons gedoen. Hy bring vir ons vergifnis van sonde. Ek het 'n plek waar ons toe kan gaan, en waar ons vir die Here kom sê, Here, ek is jammer. Here, ek het vir u nodig in my lewe. Here, ek dink nie altyd die regte goed wat ek moet dink nie. Ek doen nie altyd die regte goed wat ek moet doen nie. Here, daar is geleenthede wat oor my pad kom, wat ek net nie aangegryp het nie. Here, hier is ek weer. En dis nog 'n belangrike ding hierdie. En vooral vir ons kinders, so 2 weke terug in die blydenisklas gesê, weet, baie keer dink hulle, ek hardloop, as ek nou sonde gedoen het, nou is ek die duiwelse kind. Nou hardloop ek tussen, ek sê, Here se kind, as ek die duiwelse kind, as ek Here se kind, die duiwelse kind, dit werk nie so nie. Ons leef in 'n verhouding met die Here. Ek is baie keer 'n stoute kind van die Here. Ja. Soms een stoute kind van die Here, maar ek kan dit vir die Here kom bring en sê, dat ek leef in 'n verhouding met die Here. En aan die einde het hy ook die duivel oorwin, die bose magte oorwin. Te sê, maar ek het mag oor, gaan lees Openbaring 1 vers 17, ek het mag oor die dood en die doderyk. Ek het alle mag. Ja, as my nie ons kop in die brilende leeuw sy bek gaan druk nie. Maar ons weet, hy is eindelijk klaar verslaan. Ons weet eindelijk, ons het die wedstrijd al gewen, is amper soos 'n wedstrijd wat jy gaan kyk, en jy weet al klaar wat is die eindtelling gewees, maar jy kyk om net geweer. Ons het die oorwinning behaal. As die kruis moet opsom, is dit die wonderlike van die kruis, om vir jou met die ewige lewe te gee. Om 'n lewe saam met die Here te kan leef. Wat 'n voorreg om 'n verhouding met die Here te kan leef. Wat 'n voorreg om te weet, alles wat ek doen, doen ek saam met die Here. En daarom is ek so dankbaar vir die Here my doen dit, kan ek nie anders as om net vir hom te gaan leef nie, en ek wil sy hande wees, ek wil sy voete wees. Ons het hierdie Kolossense 4:5 initiatief wat ons doen, dis eintlik maar dit, ek is net dankbaar vir wat Christus met die kruis gedoen het, en ek wil dit net leef, hoef nie groot goed te wees nie, kan klein goedjies wees, die manier hoe ek dink is al klare, maar klaar verskil. Dis die hart van die evangelie. Mag die Here vir jou vandag ook deur die boodskap van die kruis vir jou kom sê, ek is so lief vir jou. Ek is so lief vir jou. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u liefde, dankie vir u genade in ons lewens, dankie dat u vir ons aan die kruis gesterf het, dankie dat u vir ons al die dinge gebring het wat ons nou gedeel het met mekaar, dat u vir ons liefde gee, u gee vir ons verlossing, u gee vir ons vergifnis, u gee vir ons die ewige lewe, u het dood oorwin, u die bose mag oorwin, alles deur u groot liefde. En dit alles het deur Jesus Christus gedoen, omdat hy al geweet het voor die tyd wat lê vir hom voor. Dit was nie 'n verrassing vir Jesus nie. Maar so het Jesus ook om sê, maar net so is ek lief vir die mensdom. Dis my taak, dis wat hier op my hart gelê het, wat God op my hart gelê het, en ek as sy seun dit kon volvoer het, vir elkeen van ons. Dankie Here daarvoor. Amen. Geliefdes, kom ons luister na die formulier vir die bediening van die nagmaal. En wat 'n voorreg dat ons vandag saam die nagmaal ook kan ervaar en beleef. Die Here het self die nagmaal ingestel en daarvan getuig Paulus. En as ons lees dit in 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26. Hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis.
Elke keer als jullie van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondigde jullie die dood van die Here totdat hy weerkom. Nou die nagmaal as verbondsmaaltijd het die volgende betekenisse, specifiek dan die nagmaal. Die nagmaal is die eerste plek een gedachtenismaaltijd. Die Here het by die instelling van die nagmaal gesê, gebruik dit tot my gedachtenis, oordink dit wat ek vir jou gedoen het, weer en weer en weer. Want dit wat ons getekend van die brood en wijn is tot versterking van ons geloof. Te sê, dis iets wat gebeur het en mag het ons versterk, soos die uitstap met die nagedagtenis leef, dat Christus vir jou gesterf het in die kruis. Nagmaal is die tweede plek een waarborg, daarom sê, dit is my lichaam en dit is my bloed. So seker as wat hierdie brood voor ons oë gebreek word, en hier beker aan ons gegee word, en ons het met die mond eet en drink, so seker het ons deel aan Christus. So seker het ons deel aan sy sterwe en ook aan sy opstanding. Derde plek is die nagmaal, die viering van die gemeenskap met die lewende Here en met mekaar. Dit is een saamwees, een saam, of jy nou achter een rekenaar sit, of voor een TV sit, en of ons hier saam is, ons collectief. Kom vier ons het saam as een gemeenskap van gelowiges. Nagmaal is die vierde plek, een verkondiging van ons toekomstverwachting. Ons het die nagmaal, het ons die versekering, dat die Here een met ons is. En toch kyk die gemeente hiermee ook vooruit na sy wederkomst en verkondig ons daarmee die dood van die Here totdat hy weerkom. Ons sê mos, daar is mense praat altyd oor die eindtyd, wanneer is die eindtyd, wanneer is die eindtyd? Dit is eintlik baie makkelijk. Die eindtyd is tussen die eerste komst van Christus en sy tweede komst, dit is die eindtyd. Ons leef in die eindtyd, tussen Christus die eerste komst en sy tweede komst. Die vijfde plek is die nagmaal, een vreugdefeest. En die zesde plek, een feest van dankbaarheid. Geliefdes, om die volle seën van die nagmaal te kon ontvang, is dit nodig dat ons onsself in die teenwoordigheid van die Here ondersoek, voor ons van die brood eet en uit die beker drink, zodat ons nie oordeel oor onsself bring nie. Dit sê 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 29 vir ons. En ons het net ook gepraat oor sondes, onwetend, wetend en sondes van versuim, oor wat sy hier in die nagmaal formuleer. Ons word verplig om opnuut na te dink oor al ons sondes. Daar is sondes waar ons met gedagtes, met woorde of met dade oortreed. Daar is ook sondes van versuim, waar ons nagelaat het om die opdragte van die Here uit te voer. Laat ons ons hier oor opreg voor die Here voortmoedig. Ek wil geleentheid gee waar ons self, elkeen, individueel stil word voor die Here. En net weer vir die Here kom sê, Here, ek het vir u nodig. Here, hier is my lewe weer. En ek kom bely my skuld, ek kom bely my sonde ook voor u. Ek gee geleentheid vir stil gebed. Amen. Laat ons dan vastglo dat ons oortreding vergewe is op grond van die verdienste van die Here Jesus Christus. En laat ons ernstig daaraan strewe. Dit is baie mooi hierdie, dit is prachtig. Laat ons ernstig daaraan strewe om met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys deur in ware liefde teenoor hom en ons medemens te lewe. Mag die almagtige barmhartige God en Vader van ons Here Jesus Christus deur sy Gees ons daartoe help. Vrienden, terwijl ons naar die tafel toe beweeg, gaan ons net so sittend, lied 295 vers 1, dan ook so saam sing. Lied 295 vers 1, net so sittend.
Vrienden, kom ons staan en dan gaan ons hart op ook saam sê die apostoliese geloofsbelijdenis. En daarna gaan een bokkie van ons voor ook met die tafelgebed. So. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onze Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Liefdevolle Abba Vader, wat 'n wonderlike geleentheid om vir u te sê dankie. U het die Seun vir ons gegee, hy het gelei en hy het gesterwe en hy het opgestaan. Hy het dit gedoen vir ons sondes wat ons gegeven word. Vader, u het vir ons so baie dinge gegee. U gee, gee en gee. Maar u het vir ons 'n nuwe verbond gegee. U het vir ons geloof, hoop en liefde gegee. U het Vader, vir die ewige lewe kan ons nie genoeg sê dankie daarvoor nie. Vader, dankie dat ons geluister het na u. In ons gemeente in hierdie moeilike tye het ons nogtans aksies gemaak. Kol 4, 5, uitreiking, ons laaste liefde. Vader, dit is als die inspiratie. En waar ons vandag die leiding van die brood en die wijn gaan geniet, ons geniet, het is een goeie vrijdag, Vader, wat het u voor ons gedoen? Ons is blijdskap in ons harte. Ons het liefde in ons harte en ons moet het gebruik, Vader, in hierdie gemeente, wat het wel doen en uitreik na ander met groot liefde. Dankie dat ons sommer net vir iemand kan een glimlach gee. Een drukkie kan gee, kan ons nie, maar ons kan een glimlach gee. Die Vader, die wat die begin en einde is van alles, dankie dat ons die kinders is. Ons bid hierdie dinge uit die naam, die van die Seun en die Heilige Gees. Amen. Amen. Kan jy sitplekke inneem? Vriende, as gevolg van die COVID-regulasies mag ons nou die skinkborde ook so deurstuur soos wat ons normaalweg doen nie. So, ons gaan geleentheid gee dat jy vorentoe kom en elkeen kan individueel sy, of het die druiwesap is in die middelste deel van die skinkbord, en die wijn natuurlijk in die buitenste deel, kan die tekens van die brood en die wijn kom afhaal hiervoor. As jy nie kan hiervoor kom nie, ek het alreeds met twee mense alreeds bevestig, gaan Hannes vir ons help, steek dit die hand op en ons gaan sorg dat iemand dit net vir jy bezorg. So, maar jy is hartelijk welkom, dan die Renel gaan vir ons speel, terwyl jy rustig voor en toe kom en die tekens van die brood en die wijn kom al. Baie dankie.
Goed, vrienden, is iemand oorgeslaan met die bediening van die brood? Bediening van die wijn of die druivensap? Baie dankie, Anis, waardeer. Ek herinner u ook net, asseblief, dat u vir ons kan help, om net die kelkie, soos die uitbeweeg is, daar een waskom by die deure, om net vir ons saam te neem, en net daar in die waskommiekie net te sit, asseblief. Baie dankie. Geliefdes, die brood wat ons breek, is die gemeenskap die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, en denk daaraan dat het lichaam gebreek is, tot volkome versoening van ons sondes. Geliefdes, die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, denk daaraan en glo dat sy kostbare bloed vergiet is tot volkome versoening vir al ons sondes. Liefdes, aangezien die Heere ons nou aan sy tafel gevoed het, laat ons allemaal sy naam met dankbaarheid prijs en ons hart is soos volg saamstem. Ek lees vir ons uit Psalm 103 vers 8 tot 13. Barmhartig en genadig is die Heere, langmoedig en vol liefde. Hy sal ons als sondes nie bly toereken nie en nie vir ewig toorn bly nie. Hy handel met ons nie volgens als sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongerechtigheid nie. Want so groot as die afstand is in hemel en aarde, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge ook van ons af. Soos die Vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Kom ons dit net so, dan dank ons die Here. Here, dankie vir dit wat ons vanochtend hier ervaar het en beleef het. Dankie vir die tekens van die brood en die wijn. Dankie dat ons opnuut versterk is deur ons geloof in hierdie tekens. Dat ons besef het, Here, dit wat u vir elkeen van ons gedoen het. En mag het opnuut in ons harte vaststeek. Mag dit ons inspireer tot dankbaarheid vir u, Here, en wat u vir ons gedoen het. Dat ons nie anders kan as om net u te leef waar ons kom nie. So kom bid, Here, dat u vir ons sal seën. Elke van ons, die pad wat ons moet stap, as kom bid, Here, vir die visvoete, as hulle gaan stap vir die naweek, Here, hou hulle in die hand vast, beskerm vir hulle, bewaar vir hulle, op die paaie wat hulle gaan stap. En ons so vir elke van die res, Here, wat miskien by die huis gaan wees, miskien by vriende wees, by familie gaan wees, in hierdie paastyd, ons wil net kom sê, Here, ons weet, ons beleef, ons ervaar, wat u vir ons gedoen het. Dankie daarvoor, Here. Ons bid dit so in u naam. Amen.
Vrienden, kom ons staan en sing ons saam die 266, dis die Onze Vader, en dan bly jy staan ook vir die uitspreek van die Seun.